Hier is ek weer, ek is Albert van Wyk en ek probeer om jou 'n miljonair te maak. In Afrikaans. En die geheim is, jy moet net eers... Mense sê jy het geld nodig om 'n besigheid te begin. So as jy Google how to start a business, dan is die eerste lyntjie, you need to raise funding. En dis vir my so terrible, want mense dink jy kort geld om geld te maak, of jy kort geld of 'n investor om 'n besigheid te begin, en dis absoluut verkeerd. Maar moenie worry nie, dit is hoekom ons hierdie video maak, ek sal dit insit. En ek weet, jy kan enige besigheid begin met 0 rand. Want ek het dit self gedoen. Die geheim is, jy moet net eers jou produk of diens verkoop, voordat jy jou produk of diens lewer. En op daardie manier kry jy eers die inkomste, voordat jy die uitgawe moet aangaan. En dit is hoe jy enige besigheid van 0 rand af kan begin. Ek het my konstruksiebesigheid met 0 rand begin. Ek het letterlik in die straat afgestap en vir 'n oom gevra of ek sy heining of sy muur kon verf. En hy het toe vir my gesê, "Sjap," en toe het ek vir hom gesê, R5000. En toe het hy vir my gesê, "Sjap," en toe het ek vir hom gesê, met 0 rand in my sak, ek kort 'n 50% deposito toe om die werk te kan doen. En toe het ek daardie 50% gebruik en my verfkwas en my verf en my skuurpapier en alles gekoop wat ek nodig gehad het om die werk te doen. Het ek die werk klaar gedoen en toe het ek my ander R2500 gekry en so het ek R2500 gemaak uit 0 rand. En op daardie manier kon ek my konstruksiebesigheid begin van 0 rand af. En hy het toe gegroei van daar af. Ek meen mure verf het verander in mure bou en mure bou het verander in huise renoveer en huise renoveer het vir my genoeg geld gemaak om my eie huis te koop toe ek 19 jaar oud was en dit het my 'n miljonair gemaak op die ouderdom van 22. En vandag het ek 'n groot konstruksiebesigheid met baie eiendomme. En dit het als begin vanaf 0 rand. En jy kan dit ook doen. Dit is eintlik beter om jou besigheid te begin met 0 rand. Want dan begin jy van onderaf en jy moet die lesse leer van onderaf en jy maak die foute wat nodig is om jou 'n ervare besigheidseienaar te maak. En as jy 'n lening of 'n investor of geld kry voordat jy jou besigheid begin, begin jy eintlik bo. En jy bou nooit die fondasiestene. Jy leer nooit die fundamentele lesse wat jy nodig het om op die ou end van die dag 'n sterk, suksesvolle entrepreneur te word nie. En inteendeel, dink ek dit is eintlik verkeerd, dit is eintlik oneties om met iemand anders se spaargeld of iemand anders se pensioengeld jou besigheid te begin terwyl jy nog nie ervaring het nie en terwyl jy nog nie daardie lesse geleer het wat so broodnodig is om jou 'n suksesvolle entrepreneur te maak nie. Die regte manier om te begin is om jou besigheid met 0 rand te begin. Jy moet net eers jou produk of diens verkoop voordat jy jou produk of diens lewer. En jy moet eers jou inkomste genereer voordat jy jou uitgawes moet aangaan. En dit is hoe jy enige besigheid kan begin met 0 rand.